Ek werk nie meer vir 'n stipend nie. Nou werk ek aan 'n dollar inkomste wat my lewe kan verander. As jy my nie ken nie, ek is Melzane en ek is 'n digitale bemarker. Ek het 'n tydjie gelede 'n werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk nie en ek het ook van 8 uur tot 5 uur gewerk. Die geld wat ek gekry het, was glad nie genoeg nie. 'n R5000 is nie genoeg nie. Veral as jy skulde het, dan kom jy nie uit nie. Jy kan amper nie eers die basiese goed bekostig nie. Ek kon amper nie eers die basiese goed bekostig nie en ek het toe afgekom op die Legacy Builder program. Ek het besluit om my lewe te verander en eerder 'n aanlyn besigheid vir my te begin waar ek in dollars kan verdien. Jy is dalk 'n permanente werker en verdien 'n salaris. Die salaris wat jy kry, is glad nie baie nie en jy het ook baie uitgawes en jou salaris kan ook maar net die basiese goed dek, jou basiese behoeftes, en dan is jou geld op. Die petrol styg alweer volgende Woensdag. Wat beteken die lewenskoste word ook hoër. Hoe kan ons dit uithou? Maar hier is 'n oplossing vir jou waar jy in dollars kan verdien. Met een $900 transaksie het jy R15,000 in jou bankrekening. Wat kan daardie nie op jou salaris vir jou beteken nie? Jy kan dit dalk gebruik om ekstra kruideniersware te koop of jy kan dit gebruik om ekstra petrol in te gooi, aangesien die petrol alweer volgende Woensdag styg. Of jy kan die R15,000 gebruik wanneer jou geld al op is, dan kan daai geld baie handig kom. Sit vir my "verander" in die comments en ek deel graag met jou 'n gratis PDF hoe om ook in dollars te verdien.